Psalm 139 vers 23 en 24 sê: "Deursoek my, o God, U ken my hart, toets my en ken my onrustige gemoed. Kyk of daar enige sondige neigings by my is en lei my op die ewige pad." Sien, die eerste stap na verandering is om 'n probleem te erken. Alhoewel dit eenvoudig genoeg klink, erken ons eerder ons menslikheid. Ons blameer, ons vermy, ons ignoreer, ons regverdig, ons stel die onvermydelike uit. Om te kerm oor wat ons wil verander beteken niks. Om te ignoreer wat ons bang is om te verander, laat ons magteloos. Ons kan nie verander wat ons nie bereid is om te konfronteer nie. Om die saak te noem wat dit is, om dit 'n naam te gee, bring dit die saak uit die duisternis in die lig van Jesus se liefde in en dit breek die krag daarvan om ons skade aan te doen. Wanneer ons ons situasies met vrymoedigheid na die troon van genade bring, val Satan se leuns kragteloos in die teenwoordigheid van God se absolute waarheid. Daardie konflik waarin jy betrokke is, daardie geheime sonde waarmee jy worstel, daardie situasie waaruit jy nie kan ontsnap nie, in die krag van Christus konfronteer dit vandag. Noem dit op die naam, bring dit in die lig, staan op soos 'n vegter wat oorgehaal is vir oorwinning. Moenie dat die vrees vir verandering die planne wat God vir jou het verminder nie, my vriend. Hy alleen gee krag om te oorwin. Abba Vader, dankie Here vir hierdie amazing woord, en ons vat hierdie woord net. Here, gee vir ons die krag om op te staan, om 'n ding 'n naam te gee, om dit in die lig te bring, sodat die krag daarvan kan val in die teenwoordigheid van God. Ons loof U, ons prys U en ons eer U net in Jesus se naam. Amen.